Dit is tyd vir volgende koerant en media besprekings en Christiaan du Plessis, politieke journalist by Netwerk24, sluit volgend by ons aan. Goeiemôre Christiaan. Goeie Jennifer. Christiaan, ons begin sommer by die politiek en die ANC se top 7 kry glo finale sê oor partye se lyste. Ja, dit was nou nadat die Nico van die nasionale vergadering, die ANC se nasionale uitvoerende komitee eerder die vorige week vergader het. Hulle het met die vergadering te gaan oor die partylyste van die partye wat nou later van DSP by die verkiesingskommissie ingedien moet word oor wie die kandidate is wat nou in wetgewers en die parlement na die verkiesing hulle sal verteenwoordig. Die kwessie hierso ter sprake is dat meer as 100 mense in die ANC by die Sonderkommissie van ondersoek na staatskaping se verslag betrek word en hulle moet nou besluit gaan hierdie mense daar op hierdie partylyste verskyn. En om sake nou verder te bemoeilik, het die ANC se integriteitskommissie het hulle aanbeveel dat meer as 100 mense waarvan baie nou by die Sonderkommissie se verslag betrek word nie op die lyste moet verskyn nie. En die NK het toe like my nie 'n besluit daaroor geneem nie en hulle het dit na die ANC se top 7 verwys om die finale sê te kry volgens nuus 24. So dit is nou basies president Ramaphosa en die ander 6 van die top 7 wat like my nou daaroor gaan moet besluit en dis nou nog nie duidelik of hierdie mense nou wel by die partylyste uitgesluit sal word nie. Een van die name wat like my byvoorbeeld opduik is die van Dr. Joslin, voormalige minister van gesondheid wat onder meer by die Digital Vibe skandaal destyds betrek was. Dit is my interessant want Fikile Mbalula was voor hierdie nogal sterk uitgesproke oor die feit dat geen persoon wat enige korrupsieklagte teen hulle het op haar lys sal verskyn nie. En nou is daar so 'n paar draai in wie nou eintlik besluit wie op die lys gaan verskyn. Ek vind dit ook interessant dat iemand soos Paul Mashatile se naam blykbaar tweede is op die lys. Paul Mashatile wat baie op hierdie stadium in die koerant en die media verskyn van beweringe van korrupsie. Selfs al kyk ons na ons president wat bietjie van 'n swart wolkie oor sy kop het na die hele pale skandaal. So ek wonder eintlik maar net hoe ernstig ons is of hoe ernstig hulle is oor van daai name regtig van die lys af te hou. Ou kyk, geen van hierdie mense, dis nie noodwendig mense wat nou in die hof aangekla is wat hier ter sprake is nie. Dit is mense wat in die Sonderkommissie se verslag by ernstige beweringe van korrupsie betrek word in meeste van hierdie gevalle het Zondo onbeveel dat hulle verder ondersoek moet word deur die wetstoepassingsagentskappe, maar om 'n duidelike standpunt vir die publiek te gee dat die ANC is besig om homself te reinig en skoon te maak en te vernuwe, is dit ook belangrik dat dat hierdie mense nie op die lys moet verskyn nie, maar soos jy dan nou ook daarop wys, is mense soos ons president self is daar maar kwessies met pala. Ou derde op die lys is byvoorbeeld Koerantbespreking Mantashe, die ANC voorsitter, en hy is self aanbeveel in die Sonderkommissie se verslag dat hy ondersoek moet word vir dalk vermeende of beweerde korrupsie weens veiligheidsopgraderings aan sy wonings deur Bosasa. So en like my die ANC se integriteitskommissie het hom nou weer vrygespreek, so dit kom maar is 'n baie moeilike situasie vir die ANC want dit kan ook wees dat mense wat nou van die lys af uitgesluit word kan nou vir Ramaphosa hulle van faksiepolitiek beskuldig en dat hulle nou basies hulle van die lys uitsluit maar hulle daar nie teen die mense in Ramaphosa se kamp opgetree word. Die mense kyk so na daai tafel met die top 6 waar hulle sit en dan dink jy vertrou ek een van hulle? Dan moet jy jouself daai vraag aan. Maar ja. Ja, dit is maar politiek, maar op die einde van die dag is dit maar eintlik die hof wat die finale sê moet hê. Die groot probleem is maar hierso dat hierdie mense nie voor die hof gedaag word om hulle dag in die hof te kry nie. So ek dink dit is maar die groot kwessie in Suid-Afrika. Absoluut, Christiaan. Maar ons gaan van een party na 'n ander party en Jardine sê hulle sal nie noodwendig hulle gewig agter 'n ander party gooi nie.
Ja, dis nou Roger Jardine se Change Stores Now party. Hy het nou verlede week het hulle aangekondig dat hulle onttrek aan die verkiesing in verband met die handtekening vereiste van die OVK vir nuwe partye. Rise Mzansi het intussen gesê alle politieke partye wat nou nie die mas kon opkom om aan die verkiesing deel te neem nie is nou welkom om by hom aan te sluit. En Jardine het toe gesê hulle gaan nou nie hulle gewig agter 'n ander party ingooi of 'n ander party onderskryf in aanloop tot die verkiesing nie. Hulle gaan nou eerder op hulle die bevordering van hulle eie verkiesingsmanifest fokus en dit nou bevorder en die ideale en waardes ensovoorts wat daarin is. En dan, Christiaan, ons bly by die politiek. EFF-LP met twee gazebos koop as straf. Naledi Chirwa, die EFF-LP tersproke, het vroeger van verlede maand eerder die gestemmery in die parlement misgeloop oor John Floppe, geskorste regter-president van die Weskaap. Hulle moes toestem oor sy verwydering en daar was 11 EFF-LP is nie daar aanwesig gewees nie. Julius Malema, EFF-leier, het toe getweet dat hulle ondersoek sal word. Like my, Chirwa was toe een van hulle wat aanwesig was en sy het nou op sosiale media gesê as straf moet sy nou twee gazebos koop en sy moet nou nie openbaar om verskoning vra. Sy sê die rede waarom sy dit nou nie kon bywoon nie is omdat haar 4-jarige kind siek was en sy moes nou aandag gee aan die kind. Ek sien daar op Twitter het Dean McPherson van die DA nou gesê die EFF is 'n hartelose party. Ek weet nou nie of dit so waar is nie, maar Malema het verlede jaar was daar wel partylede afgedank omdat hulle nie hulle plig volgens die party nou uitgevoer het om busse vir die EFF se 10de verjaarsdagvieringe te reël nie. Sy het ook nou gesê op Twitter, as ek dit reg het, dat sy haar kind nou by haar ma los vir 'n tydperk. Tot wanneer toe is dit nou? Ja, sy het nou gesê sy het haar kind tot na die verkiesing by haar ma gelos, sodat sy nou haar volle aandag aan aan die party kan gee. So ek moet sê dit is nogal toewyding. Ek is myself nie 'n ouer nie, maar ek meen dit moet seker baie ver om dit te doen. Ja, sê vir waar haar belange lê. Ek dink dit is interessant om te sien. Mense wonder altyd, jy weet, is dit druk van 'n politieke party om te sê, weet jy wat, jou fokus moet hier wees of is dit 'n keuse van 'n persoon? Jy weet, maar dit is 'n interessante storie en is ook interessant dat sy twee gazebos natuurlik moet koop. Ek sien in die artikel sê hulle ook byvoorbeeld dat die EFF self gazebos verkoop wat R5000 elk is. So as hy twee van daai moet koop, is dit 'n ekstra R10000 waar sy moet opdok. Maar nou goed, Christiaan, ons moet nog gesels oor die gas in Bloemfontein en ook natuurlik Visums, maar dit gebeur alles net hierna. Christiaan, ons begin by chaos in Bloemfontein. Daar heers, like my die afgelope 4 dae al chaos in Bloemfontein, weens die grondbesetting in verskeie woongebiede by die stad. Een is nou byvoorbeeld Louriers, ek praat onder Louriers-park, waar meer as 1500 besetters nou toegesak op die gebied, het ja na die hof genader, die hof het 'n interdikt toegestaan, dat hierdie besetters die grond onwettig beset en dat hulle nou hulle strukture moet afbreek en pad gee. Baie van hierdie inwoners het nou aan Netwerk24 gesê hulle sou nou wel gister pad gee, maar dan sou hulle nou die aand weer teruggekom het. Hulle sê die metro of die staat versuim om hulle behuising te verskaf of grond. So hulle voel nou, hulle gaan nou maar net daar beset. Die inwoners self is baie bekommerd en hulle is kwaad. Ons sien byvoorbeeld daar is 'n foto van die inwoners self wat baie ontevrede is daar aan die linkerkant. En ja, so hulle het blyk my gister het hulle was nie werk toe die inwoners nie, die regte inwoners nie en die kinders is nie skool toe nie want hulle wil nou hulle eiendom beskerm het en blyk my terwyl hulle nou by die huise was het van hierdie besetters nou selfs oor die mure gespring om water te kry. So ja, dit blyk my die chaos duur voor daar was 'n polisie helikopter in die lug gewees gister.
So ja, dis is nou maar interessant om te sien wat die einde hiervan gaan wees. Die ding is, hierdie situasie is verskriklik plofbaar. Dit kan 'n verskriklike lelike ding ontaard. Dit is al reeds iets lelik. Mm. Daar's vlugtig 13 mense het vlugtig gister in die hof verskyn. 13 van die betreders, omdat daar al reeds 'n proses aan die gang is om hulle van die grond af te kry. Hulle het vlugtig verskyn en hulle sal Vrydag borgtog aansoek is uitgestel tot Vrydag toe. Maar die punt is, daar was op 'n stadium 15 km lang tou langs die pad, soos wat mense opgedaag het gister om te plak, om grond te gryp daar die besetters. Maar die grond was afgesper. Die polisie was dankvader op hierdie stadium. Is die polisie nou daar? Dit het 'n naweek en 'n bietjie gevat vir die polisie om uiteindelik op te daag, maar daar is genoeg polisie nou om dit af te dwing. Die feit dat die besetters nie meer kan inkom nie. Een van die besetters sê daar, dis dan die Here se grond. Hoekom kan almal nie daarop bly nie? Dit is 'n ontsettende plofbare situasie en 'n brandpunt waaroor ons nou so ver hierdie week elke dag op fokus. Maar ek dink dit verdien fokus en dit verdien die aandag van almal in die land. Ja, nee, dis ongelooflik en soos jy sê, 'n besliste plofbare situasie en op die einde van die dag kom dit maar neer op die staat wat vinniger behuising moet verskaf en grond, wat ek meen mense moet iewers hê om te bly. So, maar hierdie is nie die regte manier om dit te doen nie. Ja, die voorsitter van Action SA in die Vrystaat het gesê, Patricia Kopane, sy het gesê die nasionale huisbouersregistrasieraad moet saamwerk met die provinsiale regering, want daar is 11,000 onvoltooide huise in die Vrystaat spesifiek vir mense om in te bly en dis hoog tyd dat hierdie huise klaar gebou word. Ek dink ook dit is nie so maklik soos net ons gee grond nie. Ek dink 'n mens moet dink aan die ontwikkeling en die infrastruktuur en water en sanitasie soos jy nou genoem het, 'n basiese menseregte. So dit help nie as jy sê vir iemand dis 'n stuk grond of iemand vat net 'n stuk grond nie. Hoe leef jy op daai stuk grond en ek dink daai is die oomblik wat dit oorspoel na die regte inwoners wat daar is en hoe kom oor hulle muur geklim word en ek dink hier is net 'n ongemaklike situasie vir almal en ons moet net eintlik dink ek beter beplan, maar dit is definitief iets wat ons sal dophou, want ek dink ek kan nie net sien hoe hierdie hele situasie op hierdie stadium net gaan daar. Dis iets wat mense voor die Vrystaatsregering se deur kan lê en sê hierdie situasie sou nie gewees het as jy nie ordentlik huise gebou het nie. En die burgemeester was daar, Mangaung burgemeester was daar oor die naweek, het daar gestaan, het gekyk hoe dit lyk en hy's weg en hy het vir 'n paar dae lank daar niks aangegaan nie. So 'n mens moet hierdie maar lê voor die Vrystaatsregering se deur. Ja, absoluut. Christiaan, dan Visumbedrog. Ja, ons minister van Binnelandse Sake, Aaron Motsoaledi, hy het nou sy persoonlike assistent verdedig nadat beweringe nou aan die lig gekom het wat haar by 'n beweerde bedrogspel met die uitreik van visums betrek. Hy het nou hierdie beweringe as 'n jammerte bestempel. Nuus24 het nou berig dat 'n Britse man wou navraag doen oor visums vir hom en sy vrou en hy het 'n e-pos gerig aan die persoonlike assistent in die kantoor van Motsoaledi en lyk my 'n paar minute later het hy 'n e-pos ontvang en die e-pos het toegelei tot die aanvraging van onkoopgeld van R60,000. Motsoaledi het toe gesê dat wat nou eintlik gebeur het is dat die e-pos van die persoonlike assistent en nog 'n amptenaar eintlik deur kiberkrakers gekaap is en hulle vermoed nou dat hierdie omkopery verband hou met die kaping van die e-posse. So ja, hy sê dat die kwessie is na die polisie verwys en dit sal nou verder ondersoek word en hy het nou vir mense gevra om asseblief waaksaam te wees vir sulke slenters en omkoopgeld. Hy sê dit gebeur soms dat mense R30,000 gevra word vir om sodat die departement eintlik dienste lewer wat eintlik gelewer moet word teen veel goedkoper, maar hy sê enige regdenkende mens sal nou weet dat hierdie eintlik maar bedrog is en mense moet dit nou nie daai geld betaal nie. Dis snaaks, verwys hy dan na daai R30,000 as dit gebeur in elk geval in die departement of dit is dalk nog steeds kuberkrakers wat dit is vir my. Daar's ja, ek gaan nou ophou negatief wees en sê goed meneer minister, ons glo jou. Ach, ja, nee, ek weet, ja, mens
mens weet nou nie wat hy aangaan nie. Meen, dit is nou sy kant van die story. Mm. Hy sê hulle het die feite nagegaan, hulle het ondersoek ingestel en dis nou die feite waarmee hulle nou vorendag gekom het, maar die polisie ondersoek is ook so, ja, as hulle met ander inligting vorendag kom, dan is dit nou maar so. Mm. Christiaan, dan natuurlik 'n tragiese storie en ons hou hierdie storie fyn dop na al vir 'n hele rukkie en dit gaan oor klein Joslin. Ja, Joslin Smith, daar is nou ongelukkig nuwe nuus wat aan die lig gekom het dat ja, die twee mans is nou wel in hegtenis geneem en hulle is like my vir 36 uur geondervra, maar die mans het nou glo bekend dat hulle vir Joslin vir R20,000 aan 'n derde man ook van Middelbos naby Saldanha verkoop het. En volgens die berug het die mans blyk my bekend dat sy vermoed verkoop is. Daar is nou nog nie enige verdere inligting waar Joslin haarself bevind nie. Die polisie het vroeër van dese week beslag gelê op items in 'n oop veld wat onder meer 'n mes en 'n laken met vermoedelik bloed op ja, hulle daai items in beslag geneem. En daar is nou nog nie verdere inligting bekend oor wie hierdie mans is nie. Hulle sal volgens die berig nou later van dese week in die hof verskyn. So. Ek het eintlik nie woorde vir hierdie storie nie. Dit is 'n verskriklik onontstellende storie. Ek dink vir enigiemand wat hierdie storie gelees het en van gehoor het in Swan en ja, dit is net ontstellend. Christiaan, dan gister het miljoene mense se lewe in duie gestort want hulle kon nie op sosiale media gaan nie. Ja, nee, dit was 'n verskriklike dag gewees in die wêreld, lyk my. So ja, nee, hulle praat van honderde duisende verbruikers wat nou nie gister toegang kon kry tot Facebook en Instagram nie. Op Twitter nogals wat nou nie deel is van Meta wat Facebook en Instagram besit nie, is die aankondiging gemaak dat hulle nou ondersoek instel na wat presies hier gebeur het. Lyk my daar's op Facebook is mense gevra om weer van vooraf in te log en hulle kon toe nie dit doen nie en op Instagram kon die bladsye nie vervars word nie. So ja, baie angswekkende dag vir generasies hier of wat ook al oor die wêreld. Ek moet vir jou sê, ek was ook bekommerd. Ek sê, o man, maar ek was self bekommerd op 'n stadium. Ek sien mense het verskillende goed, almal het verskillende goed op Facebook, nê, en op sosiale media. Ons daar selfs jou rekening besonderhede is daarop, jou bank besonderhede, jou bankkaarte is daarop as jy goeder koop daarop. So ek was vir 'n rukkie effens bekommerd geweest dat baie mense doen besigheid. Groot mate van hulle besigheid is op sosiale media. So toe ek agterkom dis af, dink ek, toe moet ek gou 'n paar ouens boodskappe stuur en sê luister, is julle goed ook af en kyk het ek nou nie alweer gehack is nie. Ooh, ek het net myself gedink, waar gaan mense nou hulle skinder nuus kry? Oet, jy gedink aan skinder nuus. En hulle fop nuus. Dit is verskriklik en nou gaan niemand 'n celebrity kan volg nie. Haai, julle kan jy nou meer. Christiaan, baie dankie vir die saamgesels. Ek hoop jy het 'n absolute heerlike dag verder. Dit is natuurlik Christiaan du Plessis, ons politieke joernalis van Netwerk24.